In elk geval, daar bij Klein See is mas nou een mijn. En die mensen daar, daarom die arme mijners ook aanmerking geneem. Nou het hulle vir hulle so een stortgeroepie daar gemaakt. Je weet maar nou sulke afskortings. En een van die mijners wat nou van sy skof afkom gaan om te stort daar so. En hy het hom uitgetrek en toe hy daar by die storthokkie instap, soos hy nou maak wel anders nou sal sê kaal nakend. Toe vlie daar een bui rond nou, of die bui ook wou kom stort, dat weet ek nie. Maar hy kon nou wou kom stort het, of kom water drink het, of hy dalk een nes daar gehad, maar toe die ou daar by die hokkie instap, toe steek die bui om daar. Maar hy steek om verskrikkelijk aardig. En die arme ou het toe nou nie net die bysteek nie, sy probleem is, hy is allergisch vir bysteek. En hy spook dat hy daarom net so min of meer in sy broek en in nog een ding omkom. En hy hol daar uit en hy soek hulp en hy sê, julle moet met my nou dadelijk na die kliniek toe ja. En hulle kom daar by die kliniek aan, en hy loop val daar half voor die verpleegster op een tafel of een toonbank, hy sê, help, een bui het my gesteek, en ek is allergisch vir bysteek. Sy sê, wel, sy kan hier in die kliniek baie dinge doen, maar sy kan nie een ou help wat allergisch is vir bysteek nie. Hospitaal toe. Toes die naaste hospitaal aan Klein See, die een op Springbok, nou moet hulle die stuk pad ja sy toe. En die plekke wat hulle moet deur, ja, sy name is nou ook nie baie vertroostend vir een man wat so aardig gesteek is en wat allergisch is. Hulle jaag nou daar eers deur groot mis. Toe ja hulle deur dik gat. Toe jaag hulle deur hol gat. Toe jaag hulle by Spektakelberg verby. Toe kom ja hulle Springbok daarin. Nou die hele en pad kom die ou nou net met een ding in die kop daar aan en dis met die dood. En hy is by die hospitaal in en hy kry die verpleegster daar nie aan en hy sê, sister help, een bui het my gesteek en ek is allergisch vir bysteek, waar is die dokter, kry hom in. Sy sê nou maar, sy sê die dokter laat kom, sy sê maar meneer Vat, hierdie vorm vul om net een naam, geboortedatum, en wat als moet ingevul kom. En die ou vul nou so in. Sy sê meneer, en dan nou ware die by jou gesteek. Hy sê vir haar sister, dit kan ek nie vir jou sê. Sy sê vir meneer, maar ek moet weet waar die by jou gesteek het. Hy sê, sister, vir jou kan ek dit nie sê. Sy sê vir hom, maar meneer, een dokter is een kwaai vuilis. As hy hier inkom en die vorm is nie compleet voltooi nie, dan is ek in die moeilikheid en vir jou dokter hy nie. Hy moet daar als lees wat hy moet weet, dis as het ware sy instructie. Hy sê, maar sister, ek kan jou nie sê nie, om die dooi dood nie. Sy sê vir hom, maar kyk, die vorm sy invul staan tussen jou en behandeling. Dis of die vorm of jy kan nie behandel word nie, vul in die vorm. Die dokter sal alles verstaan. Hy sê, sister, gaan jy die vorm lees as ek hier ingevul het? Sy sê, ja, hy sê nie, dan kan ek dit ook nie skryf. Sy sê vir hom, nou maar kyk, daar is die graaf nou jou voorland, as het so is, dat jy allergisch is vir bysteek. Toe sê die ou nou maar, sister, as ek dan vir jou moet sê, waar die by my gesteek het, laat ek dit vir jou so stel. As dit vir jou is wat hy geprobeer steek het, dan was het mis. Ha, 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 ha